Hallo, my naam is Clara, ek is die eienaar van Tevraai Clara. Ek is so opgewonde om hierdie video te maak en om vir jou klein bietjie meer te vertel oor wie ek is en wat ek doen vir 'n lewe. So eerstens, ek het 'n agtergrond in onderwys, ek het my graad in remediërende onderwys, ek het vir 5 jaar voltyds skool gegee en ek het besluit ek is op soek na ietsie ekstra, net om my besig te hou, ek is mal daaroor om mooi dingetjies te koop en dingetjies te verkoop en 'n ekstra inkomste het ek nog nooit voor nee gesê nie. So in 2020 januari kon ek voltyds Tevraai Clara doen. In 2020 desember het ek eers deel geraak van YouSkin. En as ek nou vir jou sê dat dit so amazing blessing in my lewe is, soos dit is 'n understatement. YouSkin het vir my deure oopgemaak finansieel wat ek nie noodwendig sou kon oopkry as 'n side hustle op enige ander plek nie. Die geleentheid wat YouSkin vir my gebied het as 'n vrou om te groei, as 'n besigheidseienaar om te groei, as 'n vrou om te groei en ek bedoel in die gemak van my huis is dit iets wat ek regtig vir jou kan sê dis iets wat geld nie kan koop nie. So net om vir jou klein bietjie agtergrond te gee oor my hele YouSkin journey. Ek wou nie begin glad nie deel raak van YouSkin nie, oordat ek gevoel het daar soveel mense wat dit klaar doen. Wat gaan anders wees? Hoekom gaan dit anders wees as ek dit doen? Wat gaan die verskil wees tussen my en iemand anders? My vriendin het na my toe gekom en gesê, "Clara, ek het begin met YouSkin, wil jy nie asseblief ook probeer nie?" En kyk, ek het die YouSkin produkte al gebruik vir 2 jaar voordat my vriendin met my gepraat het. So ek ken die produkte, ek love die produkte, maar ek was net nie sold of dit iets is wat ek wil doen as 'n ekstra inkomste geleentheid en of ek noodwendig deel wil wees van die maatskappy in so 'n mate dat dit deel is van my daaglikse lewe nie. Op 'n stadium het ek net agtergekom, weet jy wat, ek het niks om te verloor nie. Die ergste wat kan gebeur is ek kan dalk 'n paar R100 of 'n paar R1000 ekstra maak, min het ek geweet hoe life-changing hierdie geleentheid is. Dit klink dalk cheesy, maar ek beloof vir jou, ek het gegaan van voltyds Tevraai Clara doen, vellies en leersakke en ons het regtig 'n wonderlike verskeidenheid produkte. Nou 'n bietjie meer fokus in lockdown op YouSkin ook en YouSkin het my hoofbron van inkomste geword. So daar is 'n groei geleentheid in hierdie besigheid en ek is opgewonde om gou-gou vir jou bietjie meer te vertel daaroor. My eerste paar maande met YouSkin was ek bietjie onseker, ek het nog baie geleer. Ek dink die belangrike ding met hierdie is mens moet teachable wees en ek het gesê, weet jy wat, as ek R1000 'n maand ekstra maak, wonderlik. Is R1000 wat ek nie gehad het nie. As ek R5,000-R6,000 ekstra maak, wonderlik. Dit is klaar 'n groot bedrag om 'n paar gaatjies in 'n huishouding te stop, aangesien ons ook nie getroudes is daar lekker dinge wat mens moet doen, huis opsit en al daai dinge. So met YouSkin het ek gevoel, weet jy, as ek my alles insit, kom ons kyk wat gebeur. En ek kan vir jou sê met alles in my, November Black Friday wat verby is, was die grootste maand wat ek in my hele lewe van kon droom. Ek het gedink, okay, dit gaan 'n goeie maand wees, dis Black Friday en al daai dinge. Ek het amper 4 keer gemaak wat ek sou maak as 'n voltydse onderwyseres. Ek kon al my skuld afbetaal, ek het in 'n winkel ingestap, die laptop van my keuse gekies en ek kon sê, weet jy wat, daar's nog steeds geld oor. Hoe amazing en life-changing moet dit wees om te weet, jy het 'n side hustle wat soveel geld in 'n huishouding inbring, wat eintlik net in die begin was vir spending money, het nou my hoofbron van inkomste geword. So, ek kan vir jou sê, hierdie geleentheid werk. As jy bereid is om te werk, die geleentheid werk, die produkte werk. So, of hierdie is vir jou en of hierdie geleentheid nie is vir jou nie, is totaal en al jou keuse. Maar ek wil net vir jou sê, ek was die skeptiese een. Ek was iemand wat gesê, ek is nie seker oor hierdie nie, ek wou nie. En ek het 'n ja gesê vir iets wat ek nie gedink het in my wildste drome kan my lewe verander soos wat dit het nie. So as jy op soek is na ekstra inkomste en jy op soek is na 'n side hustle wat vir jou 'n lekker paar ekstra rand elke maand kan inbring, is hierdie die geleentheid vir jou. As jy bereid is om hard te werk en jy bereid is om teachable te wees, die ondersteuningsstelsel is daar. Ons is 'n spul vrouens wat saam droom, saam planne maak en saam in hierdie besigheid is, want ek dink daar's soveel kompetisie daar buite. In ons groep is dit so 'n blessing om te weet, jy kan enige tyd sien toe gaan. As jy vragies het, is daar altyd iemand wat kan help. Jy is nie alleen nie. Jy gaan nie net sê ja vir 'n geleentheid en dan gaan jy moet raai ripa van wat moet volgende gebeur nie. Ons gaan saam met jou hierdie pad stap. Ek gaan saam met jou hierdie pad stap en jou help om die beste te maak van hierdie geleentheid, want dit het my lewe verander vir die beste. My man, wat baie skepties ook was oor hierdie geleentheid, het vir my gesê, "Clara, kan jy dink hierdie het gebeur in 6 maande? Ek het in 6 maande, elke maand het die hoeveelheid wat ek verdien het net gegroei en gegroei en gegroei. En November was regtig die beste maand wat enigiemand van kan droom. En ek weet van soveel van die vrouens in ons span wat
life-changing dinge ook mee gebeur het. My een vriendin Odelia, sy kon 'n derde van haar karskuld afbetaal met haar bonus van November en ek dink net as jy bereid is om die ekstra tyd in te sit, of jy 'n ure dag het, of jy op soek is na voltydse werk, of jy 'n halfdag pos soek, New Skin is flexible, New Skin werk volgens jou behoeftes en wat jou tydskedule is, rondom wat aangaan in jou lewe nou, is daar 'n plekkie vir New Skin. En dan wil ek bietjie praat oor die produkte. So elke vrou het iets nodig vir haar hare. Elke vrou hou van mooi lashes en brows en glowing skin. So New Skin bied al hierdie dinge. Dit is dinge wat 'n vrou nodig het. So hoekom nie deel raak van 'n besigheid wat alles bied wat 'n vrou nodig het nie? Ek gaan gou-gou vir jou 'n paar van die produkte wys sodat jy klein bietjie kan sien hoe dit werk, wat dit doen en hoekom New Skin is waar New Skin is vandag. So eerstens, die Power Lips, die amazingste produkte. Al die kleure van die reënboog, daar is soveel shades om van te kies. Ek kan vir jou sê, elke vrou het 'n Power Lips of 2 in haar kas nodig. Dan hierdie twee. So, ek wil jou gou-gou voorstel aan die Lumi Spa. Ek is doodseker jy het al op social media gesien van die Lumi Spa en die Boost. Ek het met my Black Friday geld ook vir my die Boost gekoop, want ek moes hom net hê. Hy het onlangs gelaunch in Suid-Afrika. En ek kan vir jou sê, hoe sag my vel is, hoe glowy dit is, hoe firm my vel is. Ek kan vir jou sê, die gevoel wat ek het, nadat ek hierdie en hierdie saam begin gebruik het, my vel is op 'n ander level. Die glow wat ek het, is insane. Ek het gister vir die eerste keer, in 'n baie, baie lang tyd, genoeg selfvertroue gehad om 'n make-up free day te hê. So, baie vrouens dra net BB cream, is byvoorbeeld ek love BB cream en 'n lekker mascara, en 'n mooi ietsie op die lippe, en dan voel jy soms soos 'n million bucks. Maar gister kon ek sonder make-up uitgaan en ek het regtig so goed gevoel, soveel selfvertroue gehad, ek was gemaklik in my eie vel en dit is wat hierdie devices doen. En dan het ons 'n velsorgreeks, iets vir almal. Ons het bio-adaptive reekse wat letterlik kan aanpas by jou environment, aanpas by jou vel, of jy 'n sensitiewe vel, of jy 'n olierige vel, of jy 'n droë vel het, hierdie produkte is geskik vir almal. Ons het 'n amazing lotion. Ek gebruik hierdie in die aand en ek beloof vir jou, as ek dit aangesit het, nie net ruik jy asof jy uit 'n spa uitstap nie, maar jou vel voel asof jy net kan dankie sê. Hierdie produkte werk so goed. As jy dink dat hierdie geleentheid iets kan wees wat jy in sal belangstel, laat weet vir my. Hierdie is die tyd om ja te sê vir 'n geleentheid. Hierdie is die tyd om ja te sê vir groter droom, groter dinge, want daar is 'n rede hoekom jy hierdie video kyk. Ek is opgewonde vir 2022 en ek is opgewonde om te hoor of jy reg is om ja te sê vir 'n amazing geleentheid wat regtig life-changing kan wees.